So. Vraande oë, soms eerlik bekommerd. Hoe gaan dit vandag met jou? Diep denkend of sommer lukraak, kom die antwoorde. So of okay. Min opvolgende vrae, dalk ongeërg of outomaties sosiale doen wat reg is. Mens moet mos daarom vra. So is een anomalie wat min oordra. Afwykende antwoord, eie kennige stil wees, uitnodiging om meer te vra. Sagte uitroep, teken van diepte, leed of pyn, uitgeryg in gehygde kort woorde. So. Geskryf deur Teerlag, gelees deur Margaret.